Lekker lekker Bergse gemeente. Wat 'n voorreg om hierdie week wat kom 'n bietjie tyd saam met julle te kan spandeer. Jy weet, ek is 'n sendeling en ek ry baie rond in Malawi, Zambië, Angola. Ek kom juis nou van Angola af waar ons op 'n Bybelplasing was. En 'n ding wat mens baie opmerk, is hierdie mense wat langs die pad bakstene maak uit hierdie ongelooflike groot termiethope. En hulle gebruik 'n chikombole. Dit is die Malawiese en Zambiese woord, of chikombola in Zambië, vir 'n baksteenmaker. Dis so 'n vierkantige blok en hulle mol dan bakstene daarin. En die tema waarmee julle hierdie kwartaal besig is, sê Leon vir my, is oor verandering. En jy weet, ons denke word baie keer gevorm deur hoe ons groot word, die tyd waarin ons groot word, ons ouers, kerk, samelewing, vriende, en selfs mens 'n man of vrou het 'n bepaalde invloed van hoe ons dink. Dit vorm ons denke. Net soos wat 'n baksteenmaker 'n baksteen vorm. En Jesus sê juis in Romeine 12 dat ons moet toelaat dat hy ons denke verander. Nou hierdie week wat kom, Maandag, Dinsdag en Woensdag van 7 tot 8, gaan ons juis bietjie kyk hoe speel hierdie chikombole in oor hoe ons dink oor evangelisasie en hoe ons dink oor disippelskap. So Maandag, Dinsdag, Woensdag van 7 tot 8, gaan ek en my vrou daar by julle kom kuier en ons gaan bietjie saam dink oor evangelisasie, saam dink oor disippelskap, en ook bietjie net vertel wat doen die Here deur ons bediening by Harvesters Ministries. En dan bietjie vertel hoe kan 'n pad verder lyk vir 'n gemeente soos julle oor hoe om uit te kom om gehoorsaam te wees by juis hierdie groot opdrag wat die Here vir ons gegee het en gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Deel van hierdie week wil ons ook kyk hoe wat staan in ons pad? Wat se probleme is daar? En ons gaan dit lekker interaktief doen. So ek nooi julle, kom saam, en dan die 16 Augustus, as die Here wil, gaan ek kom preek daar by julle gemeente en dan gaan ons juis na Romeine 12 kyk. Hoe om elke gedagte gevange te hou en te verander dat dit meer tot eer van die Here is. Mag julle 'n geseënde Sondag hê. Ons is as gesin terug op pad van Angola af, amper by die huis. Hierdie is mooi Namibië. Ons is naby die grens, wat ek gestop het om hierdie video op te neem en ons sien julle sommer binnekort. Oor en uit. My soul on fire. Lord, I'm longing for your